my saam te lees uit Lukas die 12de hoofdstuk vanaf die 16de versie. Lukas die 12de hoofdstuk vanaf die 16de versie. Lukas 12 vers 16. En daar staan hierdie woorde: toe vertel Jezus hulle hierdie gelykenis. Een ryk man se grond het goed gedra, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat zal ik doen, want ik het geen plek waar ik mijn oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit zal ik doen, ik zal mijn skure afbreek en groter bou, en ik zal daar al mijn opbrengste en mijn goed insamel, en ik zal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare, neem, eet, rus, verskoon my, neem, rus, eet, drink, wees vrolijk. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou afeis. En wat jy gereed gemaakt het, wiesin sal dit wees? So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Ons lees saam net tot so ver uit die wonderlike woord van die Here. Ek wil baie graag die aandag vestig op hierdie woorde in vers 20 van ons geleese gedeelte, waar Jezus vir die rykman sê, jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou afeis. En net die woorde, jou dwaas, weet jy die woord dwaas of dwaase, kom omtrent 120 keer in die Bybel voor. En ek kan onmoontlik nie vanavond oor, en ek wil ook nie, ek is nie in staat om dit te doen, om oor al daar die 120 kere wat die woord dwaase in die Bybel voorkom met u te praat nie, maar ek wil baie graag met jou praat oor die thema, die dwaase van die Bybel, en net vier van hulle opnoem. En hoekom praat ons oor die dwaase van die Bybel? Die dwaase van die Bybel. Ek meen, is daar nie iets beter om oor te praat, as om oor dwaase te praat nie. Die Bybel sou nie noukeurige optekening gehad het van die dwaase van die Bybel, as daar nie 'n les in was nie, en as het nie nodig was vir ons om dit te leer nie. En ek wil daarom, as ek met jou oor hierdie thema praat, die vraag vra, wat kan ek van hulle leer? Ja, een mens kan selfs van 'n dwaas iets leer. En wat kan ek van die dwaase van die Bybel leer? Net vier van hulle wat ons na wil kyk. Ek praat met jou oor die dwaase van die Bybel, en die heel eerste dwaas waarvan ons lees, en wat ek vanavond wil, met u wil behandel, is die dwaas wat sê, daar is geen God nie. En ons lees van hierdie dwaas in Psalm 14, die eerste versie. En daar sê die woord van die Here, die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. En is die Here wat sê, dat so iemand wat sê, daar is nie God nie, is 'n dwaas. Dit kom uit die Here se woord, dat hy sê, die mense wat glo dat daar geen God is nie, hulle is dwaas. Ons noem daar die mense ateïste. Ons noem hulle godloonaars. Die mense wat sê, daar is geen God nie. En hulle redeneer gewoonlik as volg, hulle sê, daar bestaan nie een God nie. God is die product van mense se brein. En die Bybel is nie Godse woord nie. En God het ook nie die hemel en die aarde geskape nie. Dit het as gevolg van een of ander groot ontploffing, of deur die proces van evolutie, het dit tot stand gekom. Dis gewoonlik hoe hulle redeneer. Die godloonaar ontken die goddelike inspiratie van die Bybel. Hy moet het doen. Want as die Bybel werkelijk Godse woord is, dan weerlê die Bybel die godloonaarse redenasies. Want die Bybel sê, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Ja, die Bybel sê, daar is een God, Daniel sê, daar is een God in die hemel. So as jy godloonaar wil wees, ateïs wil wees, dan moet jy ten sterkste ontken dat die Bybel nie waar is nie, dat het nie die woord van God is nie. En vriende,
Ek wil net ietsie daaroor sê. Weet jy, daar is al meer en meer bewyse vandag dat die Bybel werkelijk die woord van God is. Daar is bijvoorbeeld die bewyse van opgrawings. Mense wat oor die eeuwe heen opgrawings gedoen het. En hoe meer hulle opgrawings doen en ontdekkings doen, hoe meer bevestigde die correctheid van die Bybelse geschiedenis en van die Bybelse verslaan. Ek lees vir jou wat die man gesê het met die naam van Gluck. En hy is een Joodse archeoloog. En ek het hom vry vertaal in Afrikaans. Hy sê, dit moet kategorisch gestel word, dat geen archeologische ontdekking nog ooit een Bybelse verwysing weerleid nie. En al die der duisende ontdekkings wat die geoloog gemaakt het, is daar nie een enkele ontdekking wat bewys dat iewers die Bybel dit verkeerd het, die geskiedenis wat die Bybel aanhaal verkeerd is nie. William F. Allwright, hy is een gesaghebbende op die gebied van archeologie. Hy het die volgende gesê, discovery after discovery has established the accuracy of innumerable details and has brought increased recognition of the Bible as a source of history. En het is mense in die sekulêre wereld, wat al meer en meer erken, en meer sê, as jy enigszins gesaghebbend in die wereld wil wees, dan moet jy die Bybel erken, as een bron, een correcte bron van die geskiedenis. Maar Sir William Ramsay, wat beskou word as een van die wereldse grootste kenners op die gebied van archeologie, hy het gesê, teen die jaar 1958 was daar reeds 25.000 archeologische ontdekkings, wat die correctheid van die Bybel bewys en bevestig. Ek wil ook net aanhaal wat Dr. Clifford Wilson gesê het, een voormalige directeur van die Australian Institute of Archaeology in Melbourne, want hy het gesê, die Bybel bly staande, dat die Bybel staande geblei het in onderzoeke waarin methodes gebruik word wat uniek is in die literatuur, die Bybelse voortreffelijkheid teen aanvallen, sy vermoë om kritiek te weerstaan, sy verbasende eienskappe om op die ou en correct bewys te word, is verstommend. Gemeet aan die vakkundige standaarde, sekere resultate wat die Bybel skynbaar weerlê, het die gewoonte om te boemerang. Die Bybel is by herhaling bevestig, dit is waar van Genesis tot Openbaring. Dit is een geleerde man wat het skrywe, Dr. Clifford Wilson. En ek wil het weer herhaal, nog nooit het enige archeologische opgraving bewys dat die Bybel nie correct is nie. Dis het 'n dwaas wat so bewering kan maak dat die Bybel nie correct is nie. En dis net 'n dwaas wat kan glo dat daar nie 'n God is nie. Ook die profesieë van die Bybel bewys dat die Bybel correct is. Profesieë wat honderde, selfs duisende jare tevore uitgespreek is, en wat daarna letterlik elke punt, jota, titel en komma, in vervulling gegaan het. Precies soos die Bybel gesê, bijvoorbeeld, 750 jaar voordat die Heer Jesus uit die maagd Maria gebore is, het die profeet Jesaja in Jesaja 7 vers 14 gesê, kyk, een maagd sal swanger word, dis een medische wonderwerk, en een seun baar, en jy moet hom Immanuel noem, God met ons. En 750 jaar het op die horlosie verbygetik en op die kalender verbygeloop, en toe het daar een reine maagd Maria in Israel swanger geword en een seun gebaar, hom Jesus genoem, die seun van God. Hy is Immanuel, soos die profeet gesê het, God met ons. En as baie ander terreine waarna toe een mens kan beweeg om te bewys dat die Bybel korrek is, en daar is al meer en meer wetenskaplikes in ons dag wat ontdek, dat hoe meer ontdekkings hulle maak, hoe meer bevestigde die waarheid van die Bybel. Dit is net 'n dwaas wat sê, die Bybel is nie waar nie.
Dit is net iemand wat rechtig niet weet waarvan hij praat niet. En wat daarom wil beweren dat daar niet een God is niet. Ik wil daarom voor jou zeggen, die Bijbel zegt, in die begin het God die hemel en die aarde gemaakt. En ons leest dat die Heere Jezus Christus was hier die medeskepper van alle dingen. Colossense zei voor ons dat God het door Jezus Christus alle dingen gemaakt. Ja, die aarde is door God geskep, zonder een Big Bang. Zonder die proces van evolutie. Dus zoals die woord van God zei. En wat die Bijbel ook zei, is dat daar is een stad. Een stad in die hemel. Wat ons nog niet met ons ogen gezien het niet. Maar die Bijbel sê, Abraham het daar die stad gezien. Een stad wat fundamenten heeft. Dit is die nieuwe Jeruzalem. Waarvan ons Openbaring 21 en 22 lees. En die Bijbel sê, en daar die stad zal daar niemand inkom. Wat zonde doen of een zonde leven. En wat weier om tot bekering te komen. Dit is wat die Bijbel sê. Die Bijbel sê, God wil hy alle mensen moet tot bekering komen. En ook jij wat hier zit vanavond en dat nog niet tot bekering gekomen is. Of als je kijkt naar jullie programma of luistert naar jullie CD's. Ook jij moet tot bekering komen. Want die woord van God zei zo. Die levende God zei zo. Dat is net een dwaas wat zei, daar is niet een God niet. En ik wil jou verwijzen naar twee atheïsten in die geschiedenis. En die eerste naam was Voltaire, hij was een Fransman. En hij was op zijn tijd een baie groot geest, die mensen het om aangaan. Hij was een baie slim man, die mensen gezegd. Maar hij het openlijk gezegd, daar is niet een God meer. Hij was een openlijke atheïst. En hij het ook die christendom beschouwd als een skandvlek. En hij het gezegd, het zal net een paar jaar wees, dan zal die christendom totaal uitsterven. Maar toen Voltaire uiteindelijk op zijn sterfbed beland, was Voltaire zijn laatste woorden, en is vrij vertaal nou in Afrikaans, hij zei: ik is van God verlaten, en ik ga hel toe. O Christus, o Jezus Christus, keer mij, ik val, lig mij op, ik brand. En met daar die woorden, het die Godloonaar Voltaire gesterwe. Dus kom ik. En in zijn laatste zinsnedes, in zijn laatste woorden, het hy die bestaan van God erken. Daar was nog een godloonaar met die naam van Sir Thomas Scott. En ook hij het gesê, daar is geen God nie. Die Bijbel is nie die woord van God nie. Maar toe Voltaire, verskom hy toe Sir Thomas Scott op zijn sterfbed beland, het hy hierdie woorden gesê: tot nu toe het ik gedink, daar is geen God en geen hel nie. Maar nu weet ik, daar is albei en ik is verloren. En ook hierdie godloonaar het op zijn sterfbed erken, daar is een God, daar is een hel. Mijn vrienden, wat ik en jij moet leren van hierdie dwaas, wat sê, daar is geen God nie, dat ons niet moet sê, die Bijbel is niet waar nie. Elke komma, punt, hoofletter, jota, titelkie van jou Bijbel is door God geïnspireerd. Jij moet het glo. Misschien is jy daar ook nog niet iemand wat sê, maar ik glo niet dat daar nie God is nie. Ek glo daar is een God. Maar is daar niet daar ook sommige dingen in die Bijbel wat je sê, ik glo dit niet? Of sommige dingen in die Bijbel wat je sê, ik zal dit niet gehoorzaam nie. Dit is die woorden van God. En moenie die selfe fout maak as wat die dwaase van die Bijbel, die atheïs, die godloonaar maak nie. Die tweede dwaas waarna ons wil verwijs is die dwaas wat sy huis op die sand gebouw het. En ons lees van hierdie dwaas in die bergpredikasie van die Heer Jezus. En daar in Matteus 7 vers 24 tot 26 het die Heer Jezus gesê: elkeen wat na hierdie woorden van mij luister en de doen, hom sal ek vergelijk met een verstandige man wat zijn huis op die rots gebouw het. En die winde het gewaai en die storm het aangekomen en teen daar die huis gewaai en het nie geval nie, sê Jezus. Want zijn fundament was op die rots.
En toen zei Jezus, maar elkeen wat naar hierdie woorden van mij luister en het niet doen nie, zal vergelijk worden met een dwaze man. En hier is die tweede dwaas waar ons met jou praat. Een dwaze man. Elkeen wat naar hierdie woorden luister en het niet doen nie, zal vergelijk worden met een dwaze man wat zijn huis op die zand gebouwd het. En die reën het gekom en die winde het gewaai en die naar die huis aangestorm en het geval, zei die Heer Jezus, en sy val was groot. En hier die dwaas is die dwaas wat die woord hoor, die dwaas wat niet ontken dat het waar is nie. Hy erken, stem in, die Bijbel is waar, maar dis die man wat niet doen nie wat die Heer sê. Hij is een dwaas. En soos ons vanavond hier sit, is daar twee type luisteraars naar die woord van die Heere. Daar is sommige mensen wat luister en weggaan en niks dan omtrent doen nie. Jy doen nie wat die woord sê nie. En dan is daar ander mensen wat luister en doen wat die woord sê. En mijn vrienden, ons het nie een sondag dienst, sondagochtend en sondagavond net om ons tijd om te kry nie. Ons verkondig die woord van die Heere. En ek hoop nie, ek kom kerk toe net omdat het gewoonte is nie. Maar dat jy kan hoor wat sê die woord van die Heere. En dat jy kan uitgaan en doen wat die woord sê. Want as het net by jou gewoonte is om kerk toe te kom en net te luister en nie te doen wat die woord sê nie, dan sê die Bijbel, jy is een dwaas. Is jy net een luisteraar of is jy een dader van die woord? En Jakobus sê vir ons, ons moet nie net hoorders wees nie. Ons moet daders wees. Want elkeen wat die woord hoor en nie doen nie, sê Jakobus, is soos een man wat sy gezicht in die spieël sien. Hy kyk in die spieël van die woord van God. Hy sien wat die Bijbel vir hom sê, hoe hy lyk in die spieël van die woord van God. Hoe vuil en sondig sy leven is, dat hy nodig het om gereinigd te word door die bloed van die lam. Dat hy nodig het om bietjie aan die kant gemaakt te word en door Jezus gered te word. Dus soos een man wat sy natuurlijke gezicht in die spieël sien, en hy sien, hy het geweldig aandacht nodig, hy moet sy hare kam, hy moet sy baard skeer, met sy tanden borsel, maar hy gaan daar weg, sonder om het te doen, sê die Bijbel. Hy gaan daar weg, sonder om enig iets te doen, oor wat die woord aan hom of aan haar openbaar. So, ek wil vir jou vraag, terwyl die Bijbel sê, die Bijbel is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word. Dat Jezus Christus in die wereld gekom het om sondaars te red, van wie ek, sê Paulus, die vernaamste is. Ek wil vir jou vraag, is jy al gered? Het jy al erken ek is een sondaar en uit genade gered geword? Of luister jy maar net? En jy luister maar net, en jy doe nie. En jy gaan nie uit, en jy gaan aan met die gevloekerij, en die gedrinkerij, en die geliegerij, en die vuil praatjies, en die lelike praatjies, en die lelike dinge, die hoereerderij. Weet jy vrienden, oor die afgelopen paar jare wat hierdie kerk bestaan, en hierdie gerieflike sitplekke in hierdie kerk bestaan, het die mense op hierdie sitplekke gesit, en had die woord van die Heere geluister, en hulle het hier uitgegaan, en in hulle sondes bly lewe, en sommige het al gesterwe, en hulle het binnen in hulle sonde gesterwe, sonder dat hulle tot God bekeer het. En wie weet, vanavond sit hier dalk iemand, en jy weet, daar is dinge in my leven wat nie reg is nie. Oor en oor het het al uit die woord van God na jou toe gekom, en het die Heilige Gees jou al daarvan oortuig, maar jy bly eenvoudig niks daaraan doen nie. Jy is een dwaas. Dat jy so dwaas kan wees om toe te laat dat die sonde jou vernietig, terwyl die bloed van Jezus jou van die sondes kan reinig en jou losmaak en jou een vry man maak, zodat je aan die kant gemaakt kan worden en jou gezichtje mooi kan lyk en die Heere van jou een mooi mens kan maak. Maar daar is een derde dwaas waarna ek wil verwijs, en hy word die ryk dwaas genoem in Lukas hoofstuk 12 vers 16 tot 21. Lees ons van hierdie ryk dwaas. Dit is die Heere Jezus wat oor hom praat. Let op, hierdie lering oor dwaas kom uit die mond van die Heere Jezus.
En hy sê, daar is een man, en sy grond het goed gelever. Hy was productief, sy boerdery was absoluut productief. Hy het wins gemaakt, hierdie man het goed geboer. In termen van die wereldlinge was hy nie dom nie, hy was hier dwaas nie. Dit was een man wat so sy werk kon organiseer, dat sy grond goed gedraad. En het so baie opgeleverd dat hy gevraagd, nou wat sal ek maak met al hierdie oeste en die winste wat ek dan nou verkry? En hy het gesê, wel dit sal ek doen. Ek sal my skure groter maak en ek sal het vol maak, ek sal vir baie jare opgaar. Ek sal versamel, ek sal groot beleggings maak sodat ek net op die rente daarvan hoef te lewe. En dan sal ek vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare, neem rus, eet, drink, wees vrolik, gooi die een partijtje op die ander. Baie geld by mekaar gemaak, gemakkelijk gelewe. En toe hy daar die aand een groot partijtje gooi, waarvan sy vriende niks hoef te betaal nie, want hy betaal alles. Daar die nacht die doodsengel ook die partijtje besoek. En waarschijnlijk toe hierdie partijtje op sy aangenaamste was, dat die hoogtepunt bereik het van plezier en genot, het die doodsengel sy levensdraad geknip. En het hy gesterwe. En toe sê die Here, jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou afeis. En wat jy by mekaar gemaakt het, wiesen sal dit wees. Waarom was hierdie man dwaas? Wel, hierdie man was dwaas, omdat hy net vir hierdie lewe geleef het. Net vir hier en nou. Net vir hierdie lewe geleef het. Sê vir my, as jy dalk iemand wat jou ideale net vir hierdie lewe koester, wat net aan hierdie lewe dink. Hierdie man het net aan sy tydelike behoeftes gedink, nie aan sy geestelike behoeftes nie. Hierdie man het nooit gedink aan sy onsterflike siel nie. Hy het net gedink aan sy liggaam wat moet geniet en wat vrolik en weelderig moet lewe. Hy het sekerlik die duurste klere gehad, en as ek in ons terme vandag praat, die duurste motors gery, in die prachtigste huise gebly, die regte adres gehad, altyd met vakantie gewees. Hy het net aan die tydelike gedink, nooit aan sy onsterflike siel nie. Hy het net gehou van plesier, hy het nooit gedink dat die dood enige tyd tussen beide kan tree nie. En my vriende, ek wil vanavond vir u sê, u hoef nie ryk te wees, u kan baie arm wees, en nog net vir hierdie lewe lewe. Is u net ryk mense, wat net vir hierdie lewe lewe nie? Arme mense ook, hulle bestaan net vir hierdie lewe. Dis u net ryk mense nie, hulle ook ja, maar gewone mense, wat nooit dink aan die hiernamaals nie, nooit dink aan hulle onsterflike siele nie, en dat hulle moet voorberei vir die dood en vir die namaals nie. Daar is so baie mense wat nooit dink, as hulle by die kerk uitstap, of vanmorgen werk toe gaan en hulle vrou kinders groet in die huis verlaat, dat hulle dalk nooit weer sal terugkom nie. Dit kan enige dag wees, dat die dood ook jou levensdraad afknip en jy sterwe. En een mens wat nooit aan hierdie goed dink nie, een mens wat nooit gereed maak vir die ewigheid nie, een mens wat nooit sorg dat sy siel vir die ewigheid gered word nie, en aan sy geestelike en die van sy gesin sy geestelike behoeftes dink nie, is het dwaas. Een mens wat dink dat hy vir altyd sal bly staan en dat hy sy sekuriteit en sy rykdom soek, is het dwaas. Jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou afeis. Maar daar is een vierde
dwaas, type dwaas waarover ik met u wil praten. En hulle is 5 in getal nou. En dit komt ook uit die mond van de Here Jezus. En dit het te doen met die 10 maagden. 5 van hulle was verstandig. En 5 van hulle, sê die Here Jezus, was dwaas. Die 5 dwaase maagden, wat leer ons van hulle? Wel, in daardie gelijkenis wat die Here Jezus vertel, vertel hy dat die koninkryk van die hemele is soos 'n bruidegom wat 'n huwelik reël. En daar was maagde betrokken wat samen met die bruikje altijd gewacht het vir die komst van die bruidegom. En die bruikje het 10 meisies vergader, dit was 10 maagde. En hulle moes wacht samen met haar op die bruidegom. En hulle kon daar wacht, hulle kon weke wacht. Maar wat nou gebeur het met hierdie meisies is dat daar die nacht toe die bruidegom zou komen, het 5 van hulle extra olie gehad, lees ons in die Bijbel. En die ander 5 het nie extra olie gehad nie. En toe die bruidegom die nacht kom en daar geroep is, daar kom die bruidegom, gaan het om tegemoet. En hulle allemaal wakker word, het 5 van hulle nie meer olie in die lampe gehad nie. En hulle het nie extra olie gehad om aan te vul nie. En toe gaan bid hulle vrale vir die ander 5 wijze maagde, geef ons van julle olie. En toe sê hulle, daar sal nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan na die verkoper en koop vir julle. En so gaan hier die 5 dwaase maagde skielik na die verkoper, en hulle soek olie, hulle kry toe die olie, maar toe hulle terugkom, toe die bruidegom reeds gekom, en hulle is nie saam nie. En toe gaan soek hulle waar is die bruid en die bruidegom en die 5 ander maagde, en hulle kry toe die onthaalsaal, maar die deure was gesluit, en toe klop hulle aan daar die deure, sê, maak vir ons oop, maak vir ons oop. En toe kom die bruidegom en hy sê, gaan weg, ek het julle nooit geken nie. Vriende, hierdie 5 dwaase en 5 verstandige maagde kan vergelyk word met die kerk van die Here Jezus wat wacht op die hemelse bruidegom. Met mense wat weet dat die Here Jezus gaan kom op die wolke van die hemel. En ek denk allemaal wat vanavond hier sit, sekerlik, jy weet dat hierdie boek vertel van een groot huwelik wat daar gaan plaasvind. En dat die hemelse bruidegom in die hemel sal kom. En dat ons gereed moet wees en gereed moet leven vir daar die dag as hy kom. Dat ons leven gereed moet wees. Ons weet het. En sê die Bijbel ook dat die Here Jezus sal kom skielik. Soos weerlig wat in die ooste flits en tot in die weste skyn. In 'n oomblik, in 'n oogwink sê die Bijbel. Soos 'n dief wat in die nacht skielik kom en toeslaan en kosbaarhede wegneem. Dit sal skielik plaasvind. Dit weet jy nie. En as die wederkomst van die Here Jezus plaasvind, dan moet jy gereed wees. Dan kan jy nie eers gereed wil maak nie. Daarom moet ons gereed lewe. Ons moet gereed lewe. As die wederkomst van die Here Jezus plaasvind en die bassuine blaas en die Here Jezus daal uit die hemel neer, sodat hy sy kinders kom haal wat in wolke weggevoer sal word om tegemoet in die lucht. As dit gebeur, skielik gebeur, dan is aan die tyd om nog aandacht te gee aan dinge wat jy nooit reggemaak het nie. Dan is daar nie tyd om jou sondes te bely nie. Dan is daar nie tyd om die Here Jezus in jou hart en lewe in te nooi. Dis dan te laat. Dan is daar nie tyd om vergifnis te gaan gee en te gaan vra, waar daar mense was wat onderlinge twis en stryd gehad het nie. As die Here Jezus skielik kom, dan moet jy gereed wees. Daarom sê die Bybel, julle moet wees soos mense wat op hulle Heer wag. Julle lampe aan die brand en julle heupe omgord. So ons moet wees soos mense wat gereed lewe. Elke dag gereed lewe. Brand jou lampie? Is jy gereed vir die Here se koms? As jy al hierdie dinge weet en jy is nie gereed nie, dan is jy dwaas. As jy weet, jy moet gereed maak, jy weet die bruidegom gaan kom, jy weet, jy sien die tekens. Ek moet vir jy sê, vriende, al meer en meer mense sê vir my, dit kan nou nie meer ver wees nie. Al meer en meer groot skrywers, wat ek lees, sê, dit kan dalk nog hierdie jaar wees. Natuurlik kan dit.
Dit kan vannacht wees, dit kan morgen wees. Ons ken nie die dag of die datum nie. Daar is sommige van mensen wat ek lees, wat sê, dit moet in September maand nog wees. En ons is nou amper aan die einde van September. Dat die Heere Jezus sy kinders kom haal. So ons moet nie dink, die Heere gaan eers oor volgende jaar, oor 10 jaar. 2011, so sommige mense sê, kom nie. As jy om in 2011 verwag, verwag jy om nie in 2008 nie. En die Bybel sê, ons moet sy seun uit die hemel verwag. Dit het Paulus 2000 jaar gelede gesê. So die Bybel wil hê ons moet glo aan, soos die Engelsman sê, the imminent return of the Lord Jesus Christ. Die enige oomblik wederkoms van Jesus Christus. Ons moet gereed lewe. Die tekens is daar, my vriende. Wees gewaarsku. Maak reg die dinge wat nog reg gemaakt moet word. Sorg dat jy werkelijk gered is. En dat jy sekerheid van saligheid het. En dat jy diensbaar en bruikbaar en skoon vir die Here lewe. Dat jou verhouding met hom reg sal wees. En met jou naaste reg sal wees. Sorg daarvoor. Sorg daarvoor. Want as het nie gebeur nie, dan is jy dwaas. Daar is nog een ander dwaas waaroor ek nie wil praat nie. Ek wil net aanhaal wat hy gesê het. En dit is koning Saul. Ek wil afsluit met sy woorde. En koning Saul het in 1 Samuel 26 vers 21 gesê, kyk, ek het dwaas gehandel. En ek wil met sy woorde vir jou vra, om nie dwaas te handel nie. Ons het nou gepraat oor die Godlonaar. Moet nie dwaas handel soos die Godlonaar wat sê, daar is nie God nie. En die Bybel is nie korrek nie. Ons het gepraat oor die ongehoorsame dwaas, wat die woord hoor, maar het nie doen nie, sy huis op die sand bou. Moet nie dwaas handel, soos hy nie. Wees gehoorsaam, doen wat die Heere in sy woord sê. Ons het gepraat oor die dwaas, wat gedink het, hy het nog baie jare om te lewe, en hy het baie geld, en hy gaan het geniet, het sal net een feest wees. Maar hy het nie gesorg dat hy geestelik reg is. En die dood het intussen gekom. En al die goed wat hy by mekaar gemaakt het, het hy nie eers geniet nie. Ander mense geniet het. Moet nie so dwaas handel, soos hy nie. Moet ook nie so dwaas handel soos die 5 dwaase maagde, wat weet dat die Here gaan kom. Maar nie gereed is nie. As hy welkom, die Here help vir jou en vir my, om elke dag